Before we do the handover, I'm just going to give a little bit of an overview of how we got to tonight's awards. The articles that we considered all came from our 2021 and 2022 editions of CHIPS. That is a total of 10 issues, 10 magazines, 6 in 2021 and 4 of them this year. We didn't consider the last 2. So we evaluated in excess of 60 articles, all of a highly technical nature, but written in a way that is understandable for our producers. They were narrowed down to 12 articles, and eventually we got to the 5 awards that we are going to hand over tonight. Die 4 hoofkriteria wat gebruik is om die artikels te beoordeel is eerstens die formaat, en hier is nou belangrike inligting vir almal wat skryf vir CHIPS en wat graag ietsie wil wen volgende jaar. So ons kyk na formaat, is die paragrawe sinvol, is daar opskrifte gebruik in die teks, vloei die inligting logies, is daar goeie agtergrond gegee, metodiek, is daar lekker bespreking en 'n gevolgtrekking. Dan natuurlik die doodsteek van enige skrywer se werk, grammatika. Ons kyk na korrekte spelling, goeie grammatika, goeie sinskonstruksie. Baie belangrike aspek daarvan is aanbieding, omrede CHIPS 'n tydskrif is wat deur navorsers, tegnisi, besigheidsmense en produsente gelees word, is die aanbieding geweldig belangrik. So artikels moet interessant wees, dit moet lekker lees, dit moet lekker vloei, dit moet wetenskaplik wees, dit moet populêr wees, moeilike begrippe moet verstaanbaar oorgedra word. En die laaste kriteria is, hoe is die artikels toegelig met grafika en foto's? Maak die foto's sin, gee dit beter betekenis aan die artikel. Ja, dis die lot. So, die eerste 5 plekke ontvang vanjaar sertifikate en ons hoofwenner, ons oorhoofse wenner ontvang 'n geldelike toekenning van R10,000 en 'n reisvouchertjie van Syngenta. Kom ons skop af. So in the 5th place, we have Michael Holloway, Kes Murray, and Julian Conrad from GEOS South Africa for their article on managed aquifer recharge. Unfortunately, they are not here tonight, so we will send their certificates to them. In die 4de plek, en ek weet sy is hier, Chantal Duran, vir haar artikel, daar kom sy. Dit was die kortste artikel wat ons oorweeg het, maar verskriklik interessant ook, oor sclerotinia verwelk. In die 3de plek, ek dink sy is ook nie hier nie, is professor Hanneleen Du Plessis van Noordwes Universiteit en haar artikel het gehandel oor tota absoluta weerstandbiedendheid. Sy is nie hier nie, nou. Tweede plek, professor Martin Stein van die Universiteit van Pretoria vir sy artikel oor weerdata wat ingespan word vir besproeiingsskedulering. Hey y'all, sounding funky y'all. Come on, go get funky. Lyk my nie hy sien nie. Ja, ons hoop ons wenner is hier.
Okay, so eerste plek gaan aan Jamie Jansen van Vieren van die aardappelsertifiseringsdiens. I see.